Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons sê ons is in die gemeente van Jakobus en hy leer ons oor die ware kerk, die eerste makrogemeente as hy ons predikant is. Kom ons kyk na vandags in Jakobus 3 vers 18. Hy sê die vredemaker saai saad van vrede. Hulle oes omdat hulle reg lewe voor God. Ons praat van wat is goeie godsdienst, wat is regtig effectief, moet nie jouself bedrieg nie. En hy gebruik iets van die vredemaker, saai dit. En dan oes hy. En wat oes hy? Hy oes ook vrede, want hy leef reg by God. Is dit nie dalk een van ons groot uitdagings in ons lewe nie? Is mense saai haat en dan antwoord ons terug met haat? Nee, is dit nie die uitdaging van die kerk nie? Om juist vredemakers te wees wanneer ander haat, om juist te sien wanneer ander vloek. En Jakobus sê, dis hoe ons leef. Nou, dis mooi skriffies, dis oulik, jy sê vir my, kom ons gaan feite toe. Jakobus leef in die vroeë kerk. Die vroeë kerk word vervolg. Jerusalem gemeente was een van die gemeentes wat die meeste vervolg was deur die Romeine, wat toen nog in beheer was van die land. En jou predikant kom by jou en sê, wees een vredemaker, saai vrede, en op die regte dag sal jy begin oes, die vrede terug van God. Hier's van hierdie christene wat doodgemaak is, hier's van hierdie christene wat gebrand is in die straat, en ek denk wanneer het een van jou kinders of iets is, sou jy vir Jakobus sê, o, nou wil jy, ek moet vrede saai, en dis wat hulle nou net aan my gedoen het. En hy sou vir jou gesê, ja, ek wil jy moet vrede saai, want dit wat jy saai, gaan jy terugkry in jou lewe by God. Dis uitdagend, nee. Jakobus hulle het bold geleef. Ek dink hulle het so 3-4 stappies hoor as ek en jy in commitment aan hierdie goed geleef. Want hy sê, ek wil nie myself bedrieg nie. Ek wil nie besig wees met 'n valse godsdienst nie. Ek wil het leef. Ek wil het doen. Kom ons bid vir hierdie hart en commitment van Jakobus hulle. Hemelse Vader, Jakobus het vir die vroeë kerk gesê, saai vrede, wees 'n vredemaker. En dit in 'n tyd toe daar oorlog was, en dit in 'n tyd toe hy vervolg was, dit in 'n tyd toe hulle al gesien het, hoe van hulle mede-Christene doodgemaak word, sê hy, kom ons bly vredemakers. Here, hoe bid ek dat ons kerk vandag iets sal besef van die hoë level van commitment wat Christenskap vat. Help ons daarmee, Here, help ons om het te leef, help ons om onsself nie te bedrieg nie, maar voluit te leef wat Jesus ons leer. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.